gister so 'n bietjie meer agtergrond gegee oor Jakobus, die broer van Jesus, wat ons vir alle praktiese doeleindes maar kan aanvaar as die skrywer van hierdie brief. Ek wil dan 'n paar samenvattende gedagtes oor die brief met jou deel, vooral dan oor sy verhouding met Jesus en sy gebruik van die woorde van Jesus, vooral die bergrede. Ek het wel 'n paar keer daarna verwys in die oordenkings, maar Jakobus toon meer as enige van die ander boeke in die Nuwe Testament ooreenstemminge met die bergrede van Jesus. Daar's nie minder as 13 sulke ooreenstemminge nie. En ek wil dit graag aan die hand van 4 temas so 'n bietjie iets daaroor sê. Die eerste is volharding. Jakobus begin sommer daarmee. Net na sy groetwoorde sê hy in vers 2: "My broers, julle moet baie bly wees, want daar allerlei beproewings oor julle kom." Nou Jesus het in Matteus 5 vers 10 by die bergpredikasie gesê: "Gelukkig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele." Dit sê maar dieselfde. Beide Jesus en Jakobus beklemtoon hiermee die kontras tussen die wêreld en die volgelinge van Jesus. Dinge werk net baie andersom by gelowiges as in die wêreld. Dit wat ons as gewoonlik as sleg en ongelukkig beskou, dit noem Jesus en Jakobus gelukkig. En Jesus gee ook 'n rede hiervoor aan. Hy sê die beloning wat wag, naamlik die koninkryk van die hemele, is groot. Jakobus sluit ook tot 'n mate hierby aan wanneer hy in vers 3 sê: "Want soos julle weet, as julle geloof die toets deurstaan het, stel dit julle in staat om te volhard." En hy gebruik dit dan as oorgang om die belangrikheid van volharding tot aan die einde te beklemtoon. Hy sê in vers 4: "Sodat julle tot volle geestelike rypheid kan kom sonder enige tekortkominge." Dit herinner weer aan Jesus se woorde in Matteus 5 vers 48 in die bergpredikasie, waar hy gesê het: "Wees dus volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is." Dit is waartoe volharding tot aan die einde sal lei, volgens beide Jesus en Jakobus. En Jakobus keer terug na hierdie tema van volharding in die laaste hoofstuk van sy brief, in hoofstuk 5 vers 10 en 11. Daar sê hy: "Neem as voorbeeld van lyding en geduld, broers, die profete wat in die naam van die Here gepraat het. Kyk, ons beskou hulle wat volhard as gelukkig." En Jesus gebruik feitelik dieselfde voorbeeld in die bergpredikasie in Matteus 5 vers 11 en 12. "Gelukkig is julle wanneer die mense julle om my ontwil beledig en vervolg en vals beskuldig van alles wat sleg is. Wees bly en jubel, omdat julle beloning groot is in die hemele. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg." Nou, ek het hierop reeds uitgebrei in die oordenkings, maar die belangrike hier is dat beide Jesus en Jakobus hulle hoorders eintlik aanmoedig met hierdie voorbeeld van die profete wat gelei het om die ware woord te verkondig. Lyding word dan eintlik die bewys dat hulle op die regte pad is en dat hulle die ware woord verkondig het. En mense sou hier ook kon dink aan die lyding wat Jakobus self moes deurgaan, en nog meer die bittere lyding wat Jesus deurgegaan het. Ons lyding kan sekerlik nooit hierteen opweeg nie. Maar deur nie bang te wees om te ly in navolging van Jesus nie, word ons eintlik deel van die geloofshelde van ouds, die profete, die apostels, Jakobus, en kry ons ook deel aan Jesus se lyding, wat eintlik vir ons 'n voorreg moet wees. Daarom dat Jesus en Jakobus sê: "Gelukkig is julle wanneer julle ly." Die Here Jesus, ag, dit is maar vir ons sleg en moeilik om te moet ly. Ons wil nie graag nie. Maar help vir ons om moed te hou en te weet dat ons dit met ons gebeur ter wille van U en U woord, dan is die beloning wat vir ons wag veel groter. En buitendien kan dit nooit opweeg teen die lyding wat U reeds vir ons
deurgegaan het nie. Dat ons eindelijk vir u moet dankie sê, dat u ons ook toelaat om in u naam te lei. Amen.